Baie welkom aan een en elkeen wat ingeskakel het by ons geselsprogram. Het is baie lekker om hier saam met julle te kuier. Ek is Koos Koen van More Worship en saam met my is Konrad. Hallo julle almal, hallo Koos, hoe gaan het? Goed, dankie met jou Konrad. Was een rustige week geweest. Eindelijk een baie rustige week geweest, ja. Maar vinnig. Net te vinnig omgegaan. Maar vinnig. Is die probleem, alles wat lekker is, gaan ons vinnig voorbij. Ja, dit is... Die ene wat ek oor blij is, is ek denk almal is blij oor die winter. Dank je toch, ja. Tot die einde. Maar eigenlijk, ek is een wintermens, ek hou eigenlijk van die winter. Ja. Maar ek weet, baie mense hou nie van die vrou gaan met vier pyjamas in die aand en slaap. Jy sien nou eintlik, jy moet so oor een berg loer, om jy weet hoe sy daar is. En dan mounts hulle die hele tyd door die koue en goed. En, die somer is bietjie erg, maar so tussen en is. Ek hoor my vriend van my klaar in die UK, dat nou 32. Sjoe, dit is baie warm vir die UK. Ja, so wat is het nou heatwave? Ek denk myself, nee, wat is maar average. Dit is normaal. Dit is normaal. Ek denk as hulle 38-40 moet slaan, dan hardloop hulle allemaal weg. Nou sê. Nou ja, ons het laas week vir julle gesê, vir die wat saam met ons gekyk het, dat ons gaan die week bietjie oor gebed met julle gesels, en die Here was rarig getrou, en het ons gelei in gebed, en ons baie dinge aan ons openbaar, en ons gaan bietjie met julle daaroor gesels, en julle help, om vir die wat sukkel, om daai gebedslewe, bietjie weer op datum te kry. Jy weet, daar is 'n gesegde wat sê, pain made me pray, and prayer made me stronger. En in Afrikaans, jy weet, ons is geneig om, eintlik eers te begin bid, as ons die moeilikheid is, dan nou ons daar op ons laagste is, dan begin ons te bid. Maar uit daai gebedheid word ons sterker. Wie van julle het al gebid terwyl julle in die moeilikheid was en het nog nie uit die moeilikheid uitgekom nie? Daar is nie een van julle wat vir my gaan sê, het jy daar uitgekom nie, want gebed draai jou. Gebed draai krag. Gebed draai krag. En jy is net so sterk soos jou laaste gebed. Dit is een van my gesegde wat ek baie van hou. Jy is net so sterk soos jou laaste gebed. Nou ek weet, ek dink ek en Koos, ons doen daai bespreking, weet, as ons nou oor gebed moet praat en so, dit is 'n kwestie en 'n issue gewees in ons lewe. Ja. Die oomblik wat jy by die Here kom, dan jy sukkel met gebed. Ek was vir meer as 4 of 5 jaar wat ek elke Sondag kerk toe gegaan het en waar daar 'n een Sondag afkondiging gemaak is dat hoor jy ons van julle broers en susters 'n bietjie leer hoe om te bid en of ons van julle help of daar's 'n kursus of oor die kom woensdag, ons gaan bietjie met julle oor gebed praat. So my ervaring was geweest dat daar 'n ongelooflike groot leemte in die kerk van Jesus Christus vandag is, die kerk daar buite, oor met gebed. En dit word nie aan ons oorgedra nie, dit is almal net van selfsprekend aanneem, dat jy gaan nou weet om te bid, of, ach man, moet nie waar nie, sê net 'n paar goeitjies, en kry het oor en verby, en dis dan gebed. En dis nie altyd die waarheid nie, bring nou op 'n verkeerde pad, en dan kom jy op 'n plek waar jy regtig nie verstaan nie. Ek sê vir Koos ook, ek meen, ek het in die begin 10 jaar terug het ek al my lewe vir die Here gegee eintlik. Maar ek het, was een van my verlore skapies gewees, ek het letterlik gebid, en ek het kerk toe gaan, ek het niks gehoor nie. En ek kon dit net nooit verstaan nie. En naderhand het iemand vir my gesê, maar die Here hoor jou. Dit wat ek vandag ervaar, het ek nie 10 jaar terug ervaar nie. Is waar. En 4 jaar gelede het moes ek myself leer bid. Ek het geluk, ek was, die Here het my pad gestuur, het ek gebedsboek in my hande gekry, en ek het uit daai gebedsboek uit begin leer om reg te bid, en uit daai gebede uit is die resultaat wat sit vandag hier voor julle. Wat is jou ervaring gewees met? Wel, as ek baie eerlik moet wees, om te bid is in die begin 'n aanpassing vir ons. Soos jy sê, geen opleiding ontvang nie, en, maar soos enige ander ding in die lewe is, hoe meer jy dit doen, hoe makliker word dit. En hier gaan dit vir my oor jou verhouding met die Here. As jy die regte verhouding met God het, dan is dit soos 'n gesprek. Dis nie moeilik nie, want jy praat met, soos ek en jy nou gesit en gesels. So raak jou gebed met die Here. Dit raak net makliker. Ek en Sonja het by die dowe gemeente begin aanbid, en wat interessant was is, die dowe pastoor daar, pastoor Hermanus, was baie lief daarvoor om my op die spot te sit. Dan roep hy my nader, en dan sit hy 'n stoel daar neer, en dan sê hy vir my, klim op,
En as hy boos dan sê hy van nou kan bid. Ja, dit is op die spot. So dit is op die spot. Op daai stadium, ja, ek was nie baie gemakkelijk in gebarentaal, ek is nog steeds nie, maar ek kon een paar gebare doen, en dan begin ek, en ek focus op my gebare, van Abba Vader, en ek begin bid, en op jou einde vergeet ek heeltemal van die gebare, en ek bid net. So ja, dit is maar een groeiproces, en iets wat een mens aanleer met tyd. Klop mense kom in een kamer, en die kerk, en hou, vraag iemand wie is bereid om te open met gebed, en jy skryk duik allemaal aan die tafel. Daai ene. Want ons is nie geleer om te bid. Ons is nie geleer. Matteus 28 sê vir ons, leer in om alles te onderhou wat ek julle beveel, maar vir een of ander rede is dit, een van die gapings is gebed. Niemand voor. Ek dink dis iets wat baie tekortskiet in meeste gemeentes. Ja. Ons kan nie vinger wys na 'n spesifieke gemeente nie. Oor ons. Ek dink dit is maar in die meeste kerke en in die meeste gemeentes so, baie van die pastore en die dominees dink dit is 'n Dis vanzelfspreek en die mense gaan weet hoe om te bid. Nou, en gewoon daar wat jy vanzelfspreek en aanneem, is wat jy verkeerd is. Nou kyk, ons hoef gelukkig nie te veel over te worry nie, want Jesus' disciples het ook nie geweet hoe om te bid nie. En sy disciples kom by hom en sê, Here, Rabbi, leer my, leer ons bid. So hulle het self op daai probleem gehad dat hulle nie geweet het hoe om te bid nie. En die Here kom in Matteus 6 vers 9 tot 13 en hy geef hulle gebed, en ek weet baie van julle ken het, en gaan het vir julle lees gauw, so moet julle dan bid, onse Vader, wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde, gee ons vandag ons dagelikse brood, en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk, en die krag, en die heerlijkheid tot in ewigheid. Amen. En ons het vandag daai gebed gevat van die Here en ons het dit vir julle vergemaklik, ons het opgebreek in 9 punte. Ek dink ons het net 'n bietjie meer gaan verduidelik en sodat mense eintlik tot 'n besef kom daar is 'n diepere betekenis agter elke reeltjie in daai gebed. Ja, en dat jy 'n struktuur het wat jy kan volg. Nou, een mens kan het nie altyd volg, maar dan kom uit een verhouding uit. En as jy verhouding het, gaan jy altyd die selfde ding oorsit. En maar van hierdie concepte, wat die Here daar in Matteus 6 aan ons openbaar het, is grondslagbeginsels. En van hierdie beginsels raak nader aan sy skaar besteed, het raak automatisch deel van jou. So wanneer jy in gebed ingaan, is al klaar deel van jou. Jy weet wie is die Here, jy herken hom in alles. Jy weet jy met jou sonde bely en het is, jy weet precies waar oor het gaan, maar vir die van julle wat nog sikkel daarmee, hoop ek raar dat dit sal help, en dat die 9 punte wat ons nou gaan uitlig, uit Matteus 6, vir julle van kardinale belang gaan wees, en dat dit een bouwblok in julle leven sal wees. Nou die eerste punt wat ons uitgehaal het hierso is dat, gebed moet die Here se naam heilig maak. Focus altyd eerst op God en sy heerlikheid, sy wil, sy koninkryk, so dis die belangrikheid van gebed, en dis die eerste punt en die belangrikste punt, en dis iets wat ons moet besef, ons moet weet dat, hoorie, dis nie net sommer hier jy wat ons nou voor gaan bid, of dis nie sommer net dis God, die Almachtige, dis die Vader, wat ons geskep het, wie is hy, sy heerlikheid, dis sy koninkryk, dis sy wil wat moet geskied in jou lewe, vir jou gebeur om te seëvier, jy weet, die Here het 'n plan met jou lewe, jy moet dit besef, jy moet weet dat die Here het 'n plan met jou lewe, en jy moet weet dat die Here wil deel wees van jou lewe, dat sy plan vir jou, is nie 'n plan van mismoe en hoe sê die, hy het vir jou 'n gees gegee van vrees nie, maar van oorwinning, hy het vir jou 'n gees gegee van blydskap, en jy moet hierdie goed besef, so jy moet amper 'n verhouding met die Here, om te kan besef dat, dit gaan oor sy heerlikheid, dit gaan oor sy koninkryk, sy wil, so jou eerste en belangrikste punt, gebed moet die Here se naam heilig maak. Dan die tweede punt is, ons moet gebed, moet focus op sy koninkryk. Oh. Nou, baie mense gaan vir jou vraag, nou, wat is die koninkryk van God? Dis nie een gebied of een plek nie. Dit gaan daar oor dat ons, ek en jy moet om ervaar of aanvaar as ons koning. Hy is ons heerser.
ons moet een verhouding met hom hê en ons moet ons volkomen onderwerp aan hom en oorgee aan totale oorgawe. Totale oorgawe sodat sy koninkryk in ons lewe kan geskied. Ja. Ons besef sy koninkryk is die plek van oorwinning. Ons waar ons alles kan kry, voorsiening. Al die beloftes is deel van die koninkryk van God. Ja. So vir jou om 'n belofte kan kry, moet jy weet dit kom van die koninkryk, dis van God se koninkryk af waar ons dit kry. Dan nummer 3 is jou gebed moet God se wil laat geskied. En ek dink dis 'n moeilike ding, want in die begin ons besef dit nie. Ons het maar kyk, net ons het almal begeertes. Ja. En veral as jy nog nie ingevestig is in Christus nie, dan het jy nog baie vleeslike begeertes wat jy graag wil laat bevredig. Jy weet soos 'n beter huis, 'n beter kar, beter dit, soms beter. Jy wil jouself upgrade. En dit is nie altyd noodwendig God se wil vir jou lewe nie, want God het 'n plan vir jou lewe. Ek dink in die begin as ons net wedergebore kinders van die Here word, het ek en jy ons is geneig om hierdie shoppinglys saam te stel en baie van dit is wêreldse begeertes. Ja, dis nie regtig goed wat ons weet die Here vir ons wil gee nie. Ja, en ons besef dit nie altyd nie. Ja. Jy weet ek was net met die game development het ek my target neergeskryf van hoeveel ek wil verdien. Dit is 'n kolossale bedrag geld en op 'n stadium die Here wanneer ek kom maar dat ons keer dat geld gee. Gaan ek nie kan leer nie, want jy gaan so ryk wees, jy weet, dis nou snaaks, maar rykdom is van hy om 'n mens weg te vat van die Here af, as jy nie weet om die rykdom te bestuur, en om die rykdom te kan bestuur, moet jy eens 'n verhouding met die Here het, sodat hy jou kan leer om die rykdom te bestuur. So as jy eers die rykdom kry, voor jy die Here ontvang het, dan gaan jy honderste bolder wees, en jy gaan die Here verloor. Ek dink dis die probleem wat ons allemaal is, ons is geneig om die Here aan te roep en in sy teenwoordigheid in te beweeg as ons sukkel en as dit swaar gaan en as ons hulp nodig het. Ja. As jy 'n ryk man is, sukkel jy en jy kry nie swaar nie en jy het nie hulp nodig nie. So as jy nie daai goeie verhouding met God alreeds het nie, het jy hom nie nodig nie. Ja. En die geheim is jy moet altyd swak wees sodat die Here kan sterk wees. As jy nie 'n swak persoon is nie, wat dan het jy soos jy sê, nie die Here nodig nie. En dan sukkel jy om die Here te kry, want jy moet eintlik nou teruggaan, jy moet jouself af van jou troon af van al waar jy jouself geplaas op jou pedestal en jy moet jouself verminder sodat jy kan begin dien. En nie gedien word, as jy ryk is word jy gedien. Verstaan. So gebed gaan oor God se wil. Ja, hy wil jou beskerm, ja, hy wil voorsien, ja, hy wil jou genees. So daar sal klaar baie ja, as jy net sy belofte ken en jy weet wat sy beloftes in die woord van God is, want jy al klaar, wat is dit 7000 van hom mag, 7000, want jy al klaar 7000 ja's, want al sy beloftes is ja en amen, so, maar jy moet dit weet, en daarom selfs altyd as jy 'n probleem met die antwoorde lê in die woord van God, gaan soek die antwoord in die woord van God, en dan vaar dit na jou gebedstafel toe, en gaan dra dit op aan die Here. Sy wil moet geskied, baie belangrik. Punt 4 gaan oor God se voorsiening. Ons moet ons gebed doen oor God se voorsiening. Daaglikse voorsiening. Ja. Daaglikse voorsiening en die dood eenvoudig gee ons daaglikse brood. Ek en jy moet besef ons is afhanklik van die Here en dat hy vir ons sal voorsien en hy ons sal help. Ja. Elke dag. Elke dag. En jy moet elke dag daarvoor bid. Want jy het elke dag nodig. Jy het elke dag voorsiening nodig. So jy moet elke dag bid en die Here herinner hom aan sy belofte sê die woord. Dis waar ja. Want jy weet soos daai 7000 beloftes wat daar in die woord van die Here is, as ek en jou nie gaan herinner nie, gaan dit nie vir ons gee nie. En baie mense dink, ja, maar hoekom moet ek vir die Here bid en vir hom goed vra? Hy weet mos wat ek wil hê. Maar die Here wil hê jy moet hom herinner. Jesaja 62 vers 6 sê vir ons duidelik, herinner my aan al my beloftes dikwels. God is 'n God van voorsiening, hy weet wat jy elke dag nodig het, maar jy moet hom herinner. En dit gaan ook deel, dit vorm ook deel van jou geloofsysteem. Ja. Jy sien, want as jy glo dat God die voorsiener is, en jy glo die woord wat sê jy moet om daar aan herinner, en dan sê jy dit doen, dan gaan jy nie bevraagteken om sê nie, maar is goed, ek om dit 10 keer herinner, en jy weet as ek het elke dag dit en dit en dat nodig. God weet alles. Hy is een God van orde. Maar hy sê, herinner my, asseblief, herinner my. Want ek wil sien of jy genoeg geloof het, om te glo dat ek werklik in jou gaan voorsien. En ek wil glo of jy in geloof word omgeskap deur woord wat jy spreek. So elke keer dat jy vra, skep jy vir jouself geloof.
En Markus 11, 24 sê vir ons dat alles wat jy in gebed vra, glo dat jy dit sal ontvang en dit sal vir jou so wees. Punt 5, jou gebed moet sonde belydenis insluit. Ek dink ons moet besef dat daar kom 'n muur tussen ons en die Vader wanneer ons sonde betrokke is en dit was my probleem geweest dat ek het nie besef dat sondes verhinder my om die Here se stem te hoor. So hier gaan ek elke Sondag kerk toe en ek bid, Larry, fisies weer werk op my knie, ek werk my knie deur en ek hoor niks van die Here nie. Wat gebeur het is iemand anderste het na my toe gekom en gesê, hoor jy, maar die Here hoor jou. Dan maak ek hulle skool. Maar dit is ook net cool tot op 'n punt, want ek hoor hom dan nie. Wat gaan nou hier aan? En in die meantime is dit net die blote eenvoudige feit dat ek nooit my sondes bely nie. Sodra ek in daai kerk uitstap, gaan doen ek presies weer wat ek altyd in die vlees doen. Ek jaag aan en ek gaan te kere en my taalgebruik was skree geweest. So ek het ongelooflik baie, ek hoop daai sondes op, gaan by die grawe. Ek gooi net 'n paar grawe sondes by en dan hardloop ek kerk toe wil ek met die Here gaan praat en dan hoor hy my nie. So ons moet besef dat, en dit is baie belangrik, dat sonde bring 'n muur, 'n skynsmuur tussen ons en die Vader en dan kan hy nie jou gebede verhoor nie. Hy hoor jou wel. 'n Baie eenvoudige voorbeeld. As ons gaan lees waar Jesus gekruisig word. Die oomblik toe die sonde van ek en jy in die wêreld op Jesus geplaas word, wat het gebeur? God het sy gesig weggedraai. Want God haat sonde. Hy kon dit nie aanskou so hy het weggekyk van Jesus af, want hy haat sonde. Vader, ek moet nie my verlaat. Onmiddellik gebeur dit. Dis eintlik punt 5 die belangrikste, ja. Dat jy moet besef dat jy kan nie, jy moet daai sonde bely. Jesus Christus het op die kruis vir jou gesterwe. Okay, die woord van die Here leer ons ook elke dag is nuut en sy genade is elke dag opnuut vir ons. Maar wat baie mense vergeet is, ja, die Here se genade is nuut, maar jy moet nog steeds elke dag jou sondes bely. Sondes. Ja, die kruisdood van Jesus Christus was nie outomatiese sondevergifnis nie. Hy is die lam, so hy tree in vir daai sonde, maar jy moet hom gebruik. Jy moet sê in die naam van Jesus Christus, Here, bely ek my sondes voor U en ek plaas dit voor U en dan die bloed van Jesus Christus kom en betaal die prys vir daai sonde. En dan is dit bely, dan is dit vergewe. En dan ons die volgende punt sluit baie mooi daarbey aan. Want ek en jy moet ons sondes bely, maar ons moet ook ander mense vergewe. Ek meen, ons lees in die woord van die Here dat as jy kom om 'n offer aan hom te bring en jy onthou dat daar 'n probleem tussen jou en 'n broer is, moet jy dit eers op sy sit en gaan omdraai en teruggaan en jou saak gaan regmaak met jou broer en dan kan jy terugkom en vir die Here offer. So ek en jy moet ook ander mense kan vergewe. So as iemand iets aan jou gedoen het, vergewe die persoon en dan kan die Here jou ook jou sondes vergewe. Ja, dis punt 6, jou gebed moet ander vergewe. Ja. En dit gaan oor verhoudings. Weereens gaan dit draai terug na verhoudings, want as ek en jy ons sondes bely, dan versterk dit ons verhouding met die Here. As ek en jy mekaar ons sondes vergewe, dan versterk dit ons verhouding tussen ander mense. En al skoon skoon. Dis die herstel van verhoudings. Dis reg, ja. Tussen ons en God en dan tussen ons en ander. Die perfekte verhouding is vergifnis. As onvergifnis, nie onvergifnis, vergifnis en dan word almal vrygespreek. En nou gaan jy dink, jy's maar dis net dom, ek moet miskien nie nodig om dit dadeliks te doen nie. 'N mens moet baie versigtig wees met onvergifnis. Want hy kry baie vinnig aan ou se hart. As iemand sê net iets verkeerd of jy hoor net iemand is besig om van jou sleg te praat of oor jou te praat of en dan kan lê daai onvergifnis op jou hart onbewuslik dat jy dit nie weet nie. So deel van jou gebed moet wees, Here, wys ek vir my die onvergifnis in my hart. En haal dit uit my hart uit, ontwortel dit. Haal die wortel van onvergifnis uit my hart uit. Sodat wat sê die woord, as jy hulle vergewe, dan kan ek jou vergewe. Met ander woorde, dis baie belangrik. Die Here kan jou nie jou sondes vergewe as jy nie ander vergewe het nie. So jy's eintlik in 'n catch 21, want as jy dit nie doen nie. Catch 20. As jy dit nie doen nie, dan kan jy nie jou sondes vergewe nie en dan kan jy nie na
verhouding met die Here intree, dan gaan jy sy stem hoor, hy gaan jou nooit antwoord, en hy gaan altyd iemand na jou toe moet stuur, om jou te antwoord. Jy weet, in die Ou Testament het die konings aangejaag, en dan moest die Here een van sy profete stuur. Ja, om hulle te kom tik op die vingers. Om hulle te kom tik op die vingers, want die koning het nie die Heilige Gees in hom nog, en as hy die Heilige Gees in het, het die Heilige Gees so bedroef deur sy sondes, dat hy nie eens geluister het nie. En die Heerse profete is allemaal gevolg met die Heilige Geest, met Godse Geest, so hulle het dadelijk gehoor van die Heere, en dan moet hulle die boodskap gehoordraai. Nou vandag het ons die Heilige Geest gaan sommer vir jou sê, hoor, jy is best om na hand te jaag, jy moet verkoos vergewe, jy moet verkondraad vergewe, jy moet vergewe, vergewe, en laat staan, en haal het uit jou hart uit in beweging. En dan kom ons by punt nummer 7, bid vir krag om nie in die versoeking te kom nie. Nou daar sal altyd versoekings op jou pad wees. Jy kan maar, maak jy saak wie jy is, of wat jy is, of waar jy is nie. Jy kan een pastoor wees, of die grootste saling op jou leven kom, daar gaan nog steeds versoekings op jou pad kom. Die heel eerste wat met Jesus gebeur het, toe hy met sy bediening begin het, is hy is in die woestijn versoek deur die duivel. 3 keer, nie 1 keer nie, 3 keer. Almal van ons gaan versoek word, en ons moet bid vir krag, sodat ons nie in daardie versoeking kan kom. En dis wat ons leer in die gebed van Jesus. Jesus leer ons, hy sê vir ons, bid vir hy, bid teen hy versoeking, weet, bid vir jou dagelikse brood, vergewe mense, en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Wat doen die bose? Hy bring hy versoeking oor jou lewe. En dan as jy vas, as jy eers van hy versoeking geval het, dan is jy nie moeilikheid. As jy kan bid, dat die Here jou die krag gee om daar teer te staan, dan sal jy die oorwinnaar word van die versoeking. En dis baie belangrik. Dan kom ons by punt nummer 8. Gebed moet beskerming bevat. Nou, daar's 'n paar opsies waarna ons hierna kan kyk, en een van hulle is die wapenrusting wat jy kan aantrek elke dag, sodat jy kan beskerm word, en sodat jy reg is om want ek en jy se geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die geeste, en jou vijand en sy demone. En mense besef dit nie altyd nie. Ja, ons het beskerming nodig. Ons het beskerming nodig elke dag. En in 1 Petrus praat me van die duivel wat rondloop soos 'n brullende leeu. So ek en jy, ja, hy wil ons verslind, so ek en jy moet reg wees, en ons moet daai geestelike oorlogvoering doen elke dag. En as ons denkwyse en ons optrede en ons gedagtes nie reg is nie, dan gaan die ou duivel ons vat en hy gaan ons opeet. Ja, so jy het beskerming nodig, dit is belangrik, dit is die dagelikse ding. Jy moet dagelikse bid vir beskerming. En dan sluit ons af by punt 9, en punt 9, erken God in alles, dit is van kardinale belang. Alle eer, kom om toe, en slegs om toe. Maak jy saak wie jy is, wie jy is, of wat jy doen, of wat jy gedoen het, en al die eer kom God toe. Ons moet leer om in ons gebed, om op te erken, dat ons weet, dis is God. Alle eer kom u toe, Here. Dankie dat u my gebede verhoor het. Dankie, Here, dat u voorsien. Dankie. Met ander woorde, jy kom eintlik dit, wanneer jy hom erken, jy erken hom deur dankbaar te wees vir dit wat jy doen. En dit wat hy vir jou gaan doen. Jou dankbaarheid moet erkenning gee aan God. Want jy moet weet, God doen die onmoontlike. Dis goed, jy vra die Here meeste van die tyd die onmoontlike. Jy gaan nie die Here vra om jou nou te leer loop as jy klaargeloop kan loop nie. Maar as jy nou rolstoel is en jy wil graag geloop, gaan jy die Here bid en sê, Here, lig my die rolstoel uit, hou my nie vas in nie, laat u wil geskied oor my lewe, en dan kom die Here en hy doen die onmoontlike, hy genees jou, en jy kan weer loop. So jy gaan nie die Here vra vir goed wat jy self kan doen nie, jy gaan altyd die onmoontlike vra. So erken God dan ook in alles, erken dat hy is nie wat het vir jou gaan doen, erken hom. En dit wil bedenk op Psalm 141 vers 2, wat sê dat ons gebede moet soos 'n welgevallige reukoffer wees vir die Here. Ja, amen. Ons gebede, ek dink is in Openbaring, staan het op, dat al ons gebede beland daar voor die altaar, word voor die Here op die altaar verbrand. En dit moet aangename geur wees. Jy weet, ek dink as jy jou vreeslike begeertes in 'n gebed wat opskiet, gaan nie lekker uit. Dan lyk dit soos vleis wat brand dalk, jy weet wie sal weet. En dis die 9 punte, wat uit Matteus uit wat Jesus vir ons leer, die fondasie, die struktuur van gebed. En ons gaan julle nou leer om dit te implementeer, en dan kan julle ook gerust saam met ons bid. Nou die volgende module wat ons met julle wil behandel is,
Ons wil vraag wat mense vra oor gebed. Ons wil graag daai vrae beantwoord. Maar ons het ook gesien dat daar is so baie vrae wat mense kan vra, dat ons het, ek dink vijf, ons het vijf vrae gaan kies. Ja, ons het vijf. Ons gaan vijf vrae met julle. Akiem, ons gaan vijf vrae met julle behandel. En die eerste vraag is, kan een mens verkeerd bid? Of enig iemand al gewonder, kan een mens verkeerd bid? Nou, jou antwoord is, ja, jy kan verkeerd bid. Jakobus 4 vers 3 sê vir ons, dat as julle bid, ontvang julle nie, omdat julle verkeerd bid, julle wil net julle vleeslike begeertes bevredig. Met ander woorde, dat Jakobus bevestig by ons, dat daar is wel een verkeerde manier van bid. So, daar is een verkeerde manier. En ek besef dat ons word baie keer gelei op deur ander, aan die begin, wanneer jy nog baie, eintlik maar nog een baba is, en nog nie eens die geestelike melk kan drink, jy maar nog op baba melk is, jy weet, poeie, jy is nie op poeier melk, jy is nog nie eens op baba melk, jy drink, besef ons dat mense lei ons in verkeerde richtings, want hulle kom by gebed, en hulle wil vir jou verkeerde goed sê, ja man, gaan net gaan praat, en gaan net aan, en bid man net, en dit is raak, dit gebed is een wederzijds gesprek met God, dit is een wederzijds gesprek, nie eensijdig, nie wederzijds, maar daar is baie geheime van gebed, en daar is, baie keer kan jy verkeerd bid, of weet jy dit nie eers nie, en dan is dit een selfsugtige begeerte, of iets wat die Heere nie vir jou wil gee, en jy aanbid, en jy aanbid, en dan verloor jy eintlik geloof in die Heere, want dit manifesteer dit nie, dit gebeur net nooit nie, en dan raak jy net boek, en dan hou jy op, en dan los jy dit, so ja, daar is een verkeerde manier van bid, en daar is ook dan rechte manier van bid, maar daar is meer as een rechte manier van bid, want Godse verhouding met elkeen van ons is ook baie is anders. En dan punt nummer 2, is gebed eindig, jou gebed moet altijd eindig in Jesus naam. Ja, hoekom? Nou, ons lees in Johannes 14 vers 13, sê hulle, alles wat julle tot die Vader bid, en in my naam vra, dit sal julle ontvang. So sal dit sal julle verkry. Johannes 14 vers 13 sê vir ons, wat julle ook in my naam vra, my naam mag vra, dit sal ek doen, so dat die Vader en die Seun verheerlik kan word. So, dit is baie belangrik dat as jy iets wil hee, en dit is in Godse wil, dat jy dit bid en vra in Jesus naam. Ja. Anders gaan jy dit ook nie. Dan sluit jy hierdie versie oop oor jou lewe. Ja. Dis ook om ons allemaal bid, en ons wat ons vra ons in die naam van Jesus Christus. So die Heere kom, en hy verheerlik die Vader deur ons gebede, deur dit te laat gebeur, laat manifesteer in jou lewe. Alles wat ons vra, in die naam van Jesus Christus. Amen. En daar is baie tekstverse wat ook vir ons sê, dat alles wat jy in my naam vra, dit sal jy verkry. Met ander woorde, wat ons in sy naam vra, sal ons verkry. En dan kom, dis eindelijk een contract op een contract, so dat is een exclusion nie. Dit sê, alles wat jy in my naam vra, sal jy verkry, met ander woorde, wat is alles? Dis alles. Maar dan kom het weer, dan kom Jakobus en sê, maar, pas op vir die, geestelike, selfsugtige begeertes. So dit is een exclusiele op die contract wat die Heere het met gebed. En dan, as ons net vastkyk in die alles, en ons verstaan dat eerst nou ons alles kan ontvang, dan gaan jy een lelike strik, groot huis, nieuwe kar, jy gaan baie. Ja. Dit is wat prosperity teachers draag die pot lelik mis het, want hulle wil eindelijk die Bijbel en die woord gebruik om hulle self te verryk. God is prosperity vir ons allemaal, maar as sekere manier hoe dit gaan bekom, en dit is nie vir allemaal nie, want baie mense gaan reg uit helder gaan as hulle met ryk word, en dit gaan nie by God oor hoe ryk jy is of hoe arm is nie, dit gaan oor God oor wat sy verhouding het jy met hom, dit gaan oor God, dat as jy jou laaste asem nie uitblaas, dat jy in sy koninkryk gaan eindig. Vraag 4, vraag 3 is, vraag 3, Luister God na sondaarse gebed, is... Weet jy, as ons gaan lees in Johannes 9 vers 31, nee. Ja, dat sê duidelik. Duidelik. Ek gaan het vir julle lees, ons weet dat God nie sondaars verhoor nie, maar as iemand God vreesend is, en sy wil doen, die verhoor hy. So hoor wat sê die woord, en ons weet dat God nie sondaars verhoor nie. Ja. En dit kom eintlik neer op die sonde. Ja, weer eens, ek en jy moet daai sonde gaan bely, ons moet ons skoon kry,
en dan kan ons voor God verschijnen, en dan kan ons voor hom bid, en dan gaan hy ons verhoor. En dan gaan ons verhoor. En daar is een verschil tussen hoor en verhoor. Net of jy nou nie, dat jy in die skrik het, die hoor, die Heere hoor jou gebed, hy verhoor dit net nie. As gevolg van die skeiding van sonde. Die Heere is alomteenwoordig, hy is oral. So daar is niks wat jy gaan doen of sê, wat die Heere nie van gaan weet nie. Dan vraag 4. Hoe bid jy in die gees? Ja, want daar is ook een tekstversie. Maar daar is twee maniere van bid in die gees. En daar is baie controversie. Ja, jy weet, mense sê ons moet, en ek het altyd as die ou sê, en bid in die gees, en dan denk myself, ach, nee, raar. Want mense dink daaraan dat as hulle praat van en bid in die gees, dink jy daaraan dat hulle bid nou in hulle hemelse taal. Ja. Want baie wat gedoop is by die Heilige Gees ontvang dan die geestelike taal, die hemelse taal. En by die huis bid hulle in die hemelse taal. En hulle kan enige tyd in die hemelse taal bid. En dan, as jy hoor, as jy ou sê, bid in gees, dan denk jy, ach, maar ek is dan, ek het daar nog mis, nou kan ek nie. So dis, ek is geëxclude. Maar hoor wat sê Judas 1 vers 20 vond. Maar jylle geliefdes moet jylle self ophou in jylle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. Met ander woorde, jy moet laat die Heilige Gees jou gebed lei. En dat die Heilige Gees vir die woorde opbring. Nou dit is iets wat ongelukkig oefeninge gaan vat. Want jy activeer die Heilige Gees. As jy probeer leiding ontvang van die Heilige Gees, moet jy eerst sorg dat jy op die rechte plek is. En dan activeer die Heilige Gees deur vir die Heilige Gees ook te vra om jou te lei in gebed. En dan begin die Heilige Gees net vir jou woorde op te bring. En ek het al my lewe baie gesien. Een dag bid ek so swak en dan kyk ek na myself en dink ek, nee, Jesus, Konrad, mens sal nie dink dat jy in die bediening is, nie, want jy bid na Jesus, ja. Maar die woorde het ontbreek, want jy sê, ek gaan weier om vir myself een versie te leer. Ek weier, volstrek. Hierdie rympie wat in mens. Een rympie wat jy opsê. Vir my is dit van, so ek al voorstel met die Heilige Gees, maar, en ek het baie langer vir die Heere geleer in gebed. En dit is dat, jy het nie nodig om partij keer 1000 woorde te sê, om een doel te bereik nie, een sin. En ek dink die woord praat ook daarvan, hierdie mense wat so op die straat staan met 3 gevleelde woorde, hulle word eens raak gesien en hulle word hulle beloning kwijt. Jy weet? Ek meen, Jesus het daar gelykenis gebruik van die man en die fariseer, wat op die straathoek staan en die man bid het en hy sê, Here wees my as sondaar genadig. Ja, so hardop. Hardop, en hierdie fariseer kom staan daar langsom en hy skud sy kop en hy sê, Heer, asjeblief, geen het, dat ek nie soos hierdie man nie langs my kan wees nie. En so. en dis wat het neerkom. En ek het ook baie in my lewe achterkom, dat jy maak ek nie nodig om 50.000 woorde te sê om iets te bereik nie. Een sinnetjie, en die doel is bereik. En ek het geskrik, ek het in die begin het ek baie geluister na Joyce Meyer en Stephen Furtick en hierdie mense op hierdie geestelike TV-kanaal. En dan praat Joyce van haar stilte tyd was, ek het 2 ure aan mekaar gebid, en dan denk ek net, oh my soul, ek kan, dit is vir my, toe ek net een wedergebore kind van die Here geword het, was dit vir my een groot ding om vir 10 of 15 minute aan een met die Here te kan praat. Ja. Nou is dit al vir my so in my in, ek praat die hele dag met hom. Ja. Maar wanneer hulle praat van hulle, as het 2 of 3 was bid, dan bid hulle in die hemelse taal. Ja. Want jy is mens, raak uit woorde. Ja, vir ons is dit nie maar. Wanneer jy in die hemelse taal bid, achter dan uit aan en aan en aan en aan. So vir die van julle wat dan ook nie in die hemelse taal ontvang het, nie, julle kan al vir bid, om gedoop te word in die Heilige Gees, bid dat hy taal op is, vir die wat nog nie, om te bid in die Gees, beteken nie bid in die hemelse taal nie. Dit beteken, laat die Heilige Gees jou lei in jou gebed. En wie beter, as die Heilige Gees, wat vir jou sal sê, precies wat jy moet sê, en ek het al baie, as ek bid in die Heilige Gees bid, jy onthou nie wat jy gebid het nie, maar jy miskien het gebeur daar iets, in hy saaf toe oomlik, en dan word jy saaf van herinner, jy maar kon, ek sal seker ek het in gebed nou net daarover gepraat, maar dan kan jy nie die directe woord omwille, het was so baie met my gebeur, ek kan nie precies onthou wat ek gesê het nie, maar dan gebeur, vraag dat dit precies, soos ek het gebid, amper gebid het, jy weet dan sê van, jy maar wat het ek nou gebid, dit was krachtig, ek het al partykeer, jy weet, die oud is partykeer, op een plek in jou leven waar jy baie seer en emotioneel is ook. Ek het al achtergekom, as dit met my gebeur, dan gaan sit ek net en ek raak stil voor die Here, en dan begin my geest met sy geest te praat. Ek hoef nie eers fysiese woord te sê nie.
maar ek ervaar die Here se teenwoordigheid en ek ervaar hoe my gees met hom praat. Ja, jy het eintlik die woord op was. Ja, daai is die belangrike dat die Heilige Gees vir ons bid. Amen. Nommer 5 en nommer 5 is die trek, Here. Ja. Hoekom verhoor die Here soms nie gebeur nie? Wel, daar is eintlik 'n hele klomp aspekte waarna ons moet kyk hier en ek weet meeste van julle gaan nie van hierdie hou nie, maar partykeer is die tyd nie reg nie. Ja. Ons is op 'n plek in ons lewe waar dit waarvoor ons vra nie gepas gaan wees nie. Of dit gaan ons wegvat van die Here af, of dit gaan ons tyd steel. Soos ek weet, ek is op die stadium in 'n groot tydperk in my lewe en as ek nou 'n vrou moet hê, dan sal dit my weggevat het van alles wat ek moet leer, want dan sou ek tyd aan my vrou wil gespandeer het en nie net die hele tyd tyd saam die Here nie. Ja, dan moet jy wag vir daai gebed om voor te speak van selfsugtigheid, selfsugtige begeertes gemaak dat jy nie gebeur nie verhoor word nie. Partykeer is dit vir beskerming. Ja. Ons vra partykeer goed wat vir ons moeilikheid gaan gee. Ja, weet ons dit eers. Ons weet dit nie eers nie en dan weerhou die Here dit van ons om ons te beskerm. En dit kan partykeer ook nie in sy wil wees nie. As dit nie God se wil is nie, gaan jy dit heel moeilik nie ontvang nie. Ek dink die vraag van hoekom die Here nie gebede beantwoord nie is eintlik baie moeilike vraag om te antwoord. Ja, omdat daar so baie variasies is. Wat ek wel vir julle kan sê is dat jou verhouding Matteus 6 vers 33 gaan soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en dan hierdie dinge sal by julle bygevoeg word. En baie van ons wil dit agterste bolder doen. Jy sien, ons wil eers ons eie koninkryk bou en dan wil ons God se koninkryk gaan soek. So wat ek daardeur bedoel is, jy het so baie behoeftes. Ek meen ons almal het rare behoeftes, finansiëel, genesing of wat ook al is. Ons almal kom na die Here toe met behoeftes. Ons is behoeftige mense. Ons is eintlik high maintenance om nou maar eerlik te wees. Ons is baie high maintenance. So nou kom ons voor die Here en ons wil al hierdie goed reg hê. Jy weet, soos en ek ben ek self skuldig daan. Here, hoekom kan ek nie eers my genesing ontvang? Ek gaan soveel makliker vir u kan werk en u kan bedien, maar dan kom die Here en sê nee, maar ek hou daarvan dat jy so swak is en op my moet staat maak. Want jy is as ons swak is, is hy sterk. So die Here het net 'n ander manier van hoe hy baie dinge in die lewe doen wat ons nie kan verstaan nie. Jy gaan dit glad nie verstaan as jy nie die koninkryk. Jy gaan jare lank met die Here redeneer oor hoekom hy dit nie doen nie. Maar tot jy die koninkryk gevind het en jy kan verstaan hoekom, dan dink ek raak dit baie maklik. Dink aan Paulus wat die hele tyd gebid het dat die Here ja, en as toe sy net vir hom maar my genade is vir genoeg. Paulus bid vir daai om die probleem van hom weg te gaan en die Here sê my genade is genoeg vir jou. En niemand weet wat daai probleem regtig is. Dit is baie spesifiek. Kyk hier, bid ek en jy vir genesing soos jy gesê het, maar dan hoor ek my vlees. Dan besef die Here dat ons in ons swakheid moet bly. Ja. Sodat ons swak kan bly soos hy kan swak kan bly sodat hy sterk kan wees. Dis hoe met Paulus het hulle gesê was 'n doring in sy vlees, maar hulle het nooit gesê wat is daai doring nie. En ek weet daar is so baie spiegelinge daaroor. En ek weet die Here sal dit seker eendag aan my openbaring. Maar die doring in die vlees kan so baie goed beteken. En jy kan tans met 'n doring in die vlees sit en jy bid en bid en bid en die Here wil dat dit nie wegvat nie. En dan kom hy dan, maar my genade is genoeg vir jou. Ek onthou toe my vrou nou siek geword het, dan lê ek my hande op aan en bid vir haar en al wat ek hoor die Here sê vir my, maar hoor jy moenie worry, my genade is genoeg vir jou. Hy het daardeur gedra. So dit sê ek vir haar, sorry my vrou, jy moet nou maar suffer. Hy sê jou pille. Die Here se genade is genoeg vir jou, jy sal daardeur kom. En ons het dit so aanvaar en sy sal daardeur en raai wat gebeur. Ons kan nie snaaks onthou hoe dit voel nie. Want is in ons verlede, ons is weg. Kinders van die Here fokus nie in die verlede en ons fokus op dit wat voor ons lê. En elke probleem wat kom, die link in elke storm is die Here Jesus Christus. Amen. En hy dra jou daardeur. Nou ja, okay, nou gaan ons kyk na die journey van gebed. Ja, ons wil vir julle 'n bietjie so 'n struktuurtjie gee daarsel. Hoe gaan ons al hierdie goed wat ons nou bespreek het, hoe gaan julle dit prakties kan toepas in julle gebedslewe? Ja. So wat ons nou gaan doen is om vir al die van julle wat sukkel met gebed of wat dalk nie weet nie, ons gaan natuurlik agter ons aanbid. Ek gaan vir jou ons het 'n paar punte hier wat ons gaan uitwys en dan is daar 'n versie wat jy saam met ons kan bid.
net daar waar jy nou sit, en later kan jy het gaan neerskryf, en jy kan het gebruik, ons hoop en groe en vertrou dat dit julle gaan help. Nou die eerste punt, dan waar ons dan gaan begin met gebed vandag, is by doen belydenis en maak seker jou hart is skoon. En ons het klaar oor gepraat, dit is baie belangrik, so ons moet heel eerstens, voor ons enigstens gaan verder ingaan in gebed, moet ons hart skoon maak. So net daar waar jy nou is, sit en spreek jy die woorde achter my aan, of staan en spreek jy die woorde achter my aan. Abba Vader, ek kom nou na u toe, vergewe my al my sondes en neem beheer van my lewe, en help my ook om ander te vergewe, so dat u my kan vergewe, in Jesus naam. Spreek dit hardop, spreek dit met ernstigheid, bely jy die sonde, en as daar extra sondes is, wat die Heilige Gees jou herinner, terwyl jy in die sinnetjie nou uitgespreek het, goed wat jy gedoen het, onvergifnis wat nog in jou hart is, gaan op jou knie nou en begin jy die mense een vir een te vergewe. Begin om die sondes wat jy gedoen het, te bely, soos wat die Heilige Gees het op jou hart lê, so dat jy kan skoon kom wanneer jy nou in die binnenkamer in beweeg, want wat ons nou gaan doen, ons gaan jou help om in die binnenkamer in te beweeg, waar jy in die binnenkamer in gaan en die deur achter jou toemaak, waar dit jy en God is, besig om te bid, en waar jy een krachtige prayer warrior vir Here kan word, en alles begin by sonde belydenis, begin al die sonde te bely, en dan begin het elke dag toe te pas, sonde belydenis. Dan punt nummer 2, gebed is een gesprek, en is een wederzijdse gesprek, ja. Soos wat ons nou reeds genoem het, so punt nummer 2 is, ek en jy moet onsself positioneer, vir een antwoord, want ek en jy is baie geneig om net te bid, en te vraag vir Here, maar ons is te haastig en ons wacht nie vir een antwoord nie. So, vir ek en jy om die Here se antwoord te kan ontvang, moet ons die volgende bid. Abba Vader, Here, open asseblief my geestelike oë, my ore, en help my om oop te wees, so dat ek kan ontvang dit wat u met my wil deel, en die boodskap wat u vir my wil gee. In die naam van Jesus Christus. Want anders te gaan ek en jy nooit daai terugvoering of daai gesprek van die Here kan ontvang nie. Ja, so bid gereeld, Abba Vader, want my geestelike oë en ore oop, so dat ek die stem kan hoor. Daar sê. En ek het dit gedoen, glo vir my, terwyl ek met gebed begin het, het ek hierdie ding elke dag gebid. Here, maak my oë en ore oop. Ek bid het tot vandag toe nog. Maak my oë en ore oop. Doen nie self. Ons moet net besef dat ons het vleeslike ore. Ons kan nie die geestelike dinge hoor nie. Ons moet hom ontblok, en jy ontblok hom met gebed. Here, maak my oor en oop, so dat ek die stem kan hoor. So dat ek ingestel word op die kanaal van Jesus Christus. En weer eens kom ek terug na jou verhouding toe. Na jou verhouding. As jy nie verhouding met God het nie, kan jy nie sy stem hoor nie. En hierdie gebed, gaan maak dat jy sy stem gaan begin hoor. As jy dit elke dag begin bid, Here, maak my geestelike oor en ore oop, so dat die stem kan hoor. Alles wat jy in sy naam vraag, sal jy verkry. Nummer 3, is bid voor jou deur, en dit is eintlik 'n algemene ding, want reg daar waar jy nou is, staan jy voor deure, wat al toe is, of deure wat al reeds oop is, wat jy met deure gaan. Ons almal in die hele lewe, ons hele lewe word eintlik deur deure beheer. Daar is deure wat, deure is geleenthede, deure is dinge wat in jou lewe gebeur, omstandighede, jy is gedurig deur, is daar oop deur van armoede, oop deur van voorsiening, daar is deur dat partijtje is toegemaak moet word, voordat jy die volgende deur kan oopmaak, en deur die volgende deur kan gaan, so het maak jy saak waar jy staan, jy is altyd bezig, om of voor die deur te staan, of jy sal taal achter die deur, wat die deur moet toemaak, of jy is voor een multitude van deure, wat al klaar al ons jy oopgegaan het, en jy moet kies by wat jy gaan hier ingaan. Openbaring 3 vers 8 sê vir ons, ek ken jou werke, kyk, ek het voor jou geopende deur gegee, en niemand kan dit sluit nie, want jy het min kraag, en jy het my woord bewaar, en my naam nie verloor nie. En ons moet besef uit die tekstvers, die Here weet dat ons, het nie die hierdie kragpartytjie, om hierdie omstandighede te gaan nie. Maar terwyl ons deur haar omstandighede gegaan het, of het nou armoede is, of egskeiding, of swaar tyd, dood, mense die dood, maak jy saak waar omstandighede is nie.
Solank as wat jy nie die Here verloor nie en aanhou aan die Here, vashou aan die Here, sal daar 'n deur vir jou kom waar die Here vir jou sal oopmaak waardeur jy kan beweeg. En jy gaan nie daardeur kan beweeg omdat jy die krag het nie. Jy gaan daardeur kan beweeg omdat die Here vir jou die deur oopgemaak het. En wanneer hy daai deur vir jou oopgemaak het, kan niemand dit vir jou oopmaak nie. Ons bly in Suid-Afrika en BEE of wat is dit, is 'n groot deel van ons lewe. Met ander woorde, jou velkleur bepaal wat se posisie of wat se werk jy gaan kry, maar die Here sê, "Ag nee, by my werk dit nie so nie. As jy my dien, as jy aan my vasklou, as jy my woord bewaar, dan sal ek vir jou die regte werk kry. Daai deur sal ek vir jou oopmaak en geen regering, geen persoon, niemand sal daai deur vir jou kan toemaak nie, want dis jou werk. Ek God het dit vir jou gegee." En ek dink dis een van die grootste deure waaroor baie mense nou staan in hierdie COVID tyd, is werkloosheid, want dit oorval ons. Baie mense het hulle werk verloor en hulle staan nou voor hierdie deur en hulle weet nie wat om te doen nie. En dan kom jy, die duiwel kom jou en dan moet die duiwel jou nog herinner aan hoe ons regering is en jy jou velkleur is nou nie reg om die werk te kry. Ek sê vandag vir jou, God doen die onmoontlike. En as hy daai deur vir jou gaan oopmaak, gaan jy dan kan niemand dit nie. Kan niemand dit nie. En die gebed wat jy doen is baie eenvoudig. Dit gaan eintlik oor God se wil. Want dis God se wil wat in jou lewe moet plaasvind. As die Here daai deur oopmaak vir jou, is dit sy wil dat jy daar deur gaan. So wat ons gaan bid om deure oop te kry, is die volgende, en julle kan dit ook saam met ons bid. Alle Vader, as ek U wil vir my lewe gemis het, vergewe my in die naam van Jesus Christus. En dan Here, wys my wat U wil vir my lewe is in die naam van Jesus Christus. Amen. Laat die Here jou wys deur wat se deur jy moet gaan. En jy kan byvoeg daar, Here, die deure wat in my lewe moet oopgaan, laat dit oopgaan. En deure wat in my lewe moet toegaan, laat dit toegaan in die naam van Jesus Christus. En Here, gee my die krag om weer daai deur te gaan. Amen. In Jesus naam. En dan kom ons by punt die volgende een is ek en jy moet aanhou bid. Hou aan bid, hou aan bid. Hou aan bid, want weet jy wat, daar's krag in gebed. Ek en jy moet met fokus op die Here en dit laat my dink aan Matteus 7 vers 7. Bid en vir jou sal gegee word. Soek en jy sal vind. Klop en vir jou sal oopgemaak word. So as ek en jy aanhou om te bid en ons soek die hele tyd die aangesig van die Here, dan gaan daar vir ons verlossing en daar gaan vir ons uitweg kom. En die maklikste manier om hierdie gedeelte af te bid op jou lewe is om die volgende te bid. En jy kan asseblief agter my aanbid of dit neerskryf en dit later self bid. Abba Vader, geef my die salwing van gebed in die naam van Jesus Christus. Amen. Soos ek en jy daai salwing het oor ons lewe en daai salwing oor ons gebed, dan is daar niks wat ons kan gee. Ja, gaan dit makliker raak. Ja. Dan gaan ons kan aanhou. Ons kan aanhou, ons kan volhard. Want baie van ons begin, ek onthou, ek het al begin met gebed. Maar ons kan nie aanhou nie, ons hou op om te bid. Jy stop en dan jy sien nie die krag van gebed nie. Vooral in die begin. Want in die begin, omdat jou verhouding met die Here nog nie reg is, jy nie nog nie dadelik sien hoe hierdie gebed vrugte werk. Maar resultate kom nie dadelik nie. Die resultate kom nie dadelik nie. En hoe nader jy aan die Here beweeg, hoe makliker raak dit. En dan en na 'n lang tydperk begin jy die resultate te sien. En dan weet jy, ek is slegs so sterk soos my laaste. Ek dink aan daai teksversie wat sê, jy kan nie vandag die saad plant en môre die vrug hê nie. Ja, so ons, ek en jy is geneig om goed nou vir die Here te vra en dan wil ons dit in ons tyd hê. So as ek dit nou vra, dan wil ek dit nou hê. Ja, maar God se wil en God se tyd is nie dieselfde as ons. En baie keer is gebed saad wat jy plant. Ja. En dan se wagtyd bou. Nou nommer 5 wat eintlik saam met nommer 4 loop is dat ons moet volhard in gebed. Kolossense 4 vers 2 sê dit ook duidelik vir ons: volhard in die gebed en waak daarin met danksegging. Met ander woorde, ons moet dankbaar wees in die feit dat ons moet volhard. Nou, wanneer jy volhard, dis iets wat jy aanhoudend moet doen. So jy moet nie jou dankbaarheid verloor. Jy moet nie doen omdat dit vir jou moeite gaan wees nie. Jy moet nie volhard omdat jy verplig voel om te volhard. Jy moet dankbaar wees en jou dankbaarheid kan jy slegs kry in 'n verhouding met Jesus Christus. Want wanneer jy Jesus Christus in jou lewe het, weet jy waarvoor jy dankbaar is.
wanneer hy nie in jou lewe betrokke is nog nie, dan is jou dankbaarheid gaan wees wanneer jy dan jou check kry aan die einde van die maand en jy het genoeg geld en jy kan 'n lekker huis koop. Dan is jy verskriklik dankbaar. Maar dankbaarheid by Jesus Christus is heeltemal iets anders. En as jy daai dankbaarheid het, dan kan jy volhard in die geestelike dinge. Dan raak jy geestelike volwassene. En dis verskriklik belangrik. So jy moet die geestelike waarde in gebed besef. En die oomblik wat jy dit gaan besef, gaan jy nie meer sukkel nie. En wat jy moet een ding besef, dat terwyl jy volhard in gebed, gaan die duivel die hele tyd, wat ek sal sê, spanger in die hoogsweer wil gooi. Hy gaan jy die hele tyd teenstaan, en hy gaan die hele tyd wil jy probeer afkry van gebed, of en dis kom Here vir jou sê volhard in gebed. Want jy gaan nie begin bid vir finansies en jy gaan al jou armer word. En dan gaan jy dink, Jesus, maar hoor jy, my gebed werk nie. Want dis die plan van die duivel. Ja. Jy weet, ek het nou al verkoos daai een profesie oor my lewe gewys, waar die profeet gesê het, ons gaan nooit weer sukkel nie. Ja. Maar ek het vir hom sleg dinges, dit was nie so gewees, as het 10 keer na hy daai profesie oor my lewe verklaar het, dat ek nooit finansieel weer in my lewe gaan sukkel nie, het ek meer finansieel in my lewe gesukkel as nog ooit tevore. Dit was 10 keer erger. Ek het nalang gedink, hy is van sy loontjie getik, daai profeet, maar die feit is, daai profesie het die duivel wakker gemaak. Ja. En hy het begin om hy spanner in die works die hele tyd te gooi. En ons moes daardeur, ons moes volhard, ek moes nog steeds glo dat die Here my finansieel onafhanklik wil, ek moes nog steeds glo dat die Here het 'n groter plan met my as dit wat nou met ons besig is om te gebeur. En dit was deel van my volharding gewees. En ek is daardeur met blydskap in my hart. Ek is bly en ek is dankbaar daaroor. So eerste ding wat ons moet onthou is dat kom geestelike onverskilligheid voor by 'n volharding. Nou wat ek by geestelike onverskillig bedoel is, omdat ons nie waarde van geestelike dinge ervaar nie, begin ons te bid, ons begin volhard in gebid, maar dan kry ons die resultate, ons kry die teenoorgestelde resultate, dan is ons geestelik onverantwoordelik en ons hou op om te bid. Net voor jou deurbraak, dan stop jy. So die eerste gebed wat jy nou agter my aanbid, is Abba Vader, verlos my van geestelike onverskilligheid in die naam van Jesus Christus en help my om te volhard in u woord en in gebed in Jesus naam. Elke boselike geestelike hek wat my lewe bedreig, stort ek nou in duie in die naam van Jesus Christus. Elke struikelblok op my pad spat nou uit mekaar in die naam van Jesus Christus nou. En dis jou gebede om die duiwel uit jou pad uit te kry. Hy gaan daai struikelblok in jou pad wees. Hy gaan struikelblok op jou pad gooi. Hy gaan probeer om jou teen te staan. Hierdie gebede wat jy nou spreek, en is eintlik 'n verklaring, elke bose geestelike hek wat jou lewe bedreig, stort nou in mekaar, soos die mure van Jericho. Jy spreek hierdie goed uit in gebed, en jy kry die duivel af, sodat jy makliker kan volhard in gebed. En dan kom ons by nommer 6, wat bid, aansluit by die vorige. Bid vir beskerming. Ja. En ons keer hier terug na die tekstvers van 1 Petrus 5 vers 8 van die duivel wat rondloop soos 'n brullende leeu en wat nie kan wag om vir my en jou te versind nie. Weer eens, ons kan die wapen rusting afbid oor onsself. Die eerste is, ons kan bid, Abba Vader, verlos my uit die bek van die leeu, en dit verwys terug na die tekstvers van 1 Petrus 5 baie rondloop soos 'n brullende leeu. Nou die tweede een is, elke bose aanval op my lewe staak nou in die naam van Jesus Christus. Amen. En dan die derde een wat ons kan gebruik, en die een wat ek nou net genoem het, en die volgende een, is al twee, ons spreek lewe oor ons, dis verklarings wat ons doen. So dis belangrik dat ek en jy besef ons moet die verklarings oor ons lewe doen op 'n daaglikse basis, so dat dit kan manifesteer. Elke bose vuurpyl wat afgeskiet word, keer terug na die sender of die stuurder. Dis wanneer die ou duiwel ons aanval, dan bid ons hierdie verse, of ons spreek hierdie verklaring, en dan keer dit terug, en die duiwel kry nie vat plek op ons. Ja, ek verklaar dit gereeld, en ek sien die resultaat in my lewe. Elke vuurpyl wat afgevuur word na my toe, keer terug na sender in Jesus naam. Ja. En
Ek het al gesien hoe iemand wat my aanval, wanneer hierdie gebede bid, hoe die persoon self die vuurpyle omtref, en hoe al die hele aanval net so tot as toe verbrand, en waar tot niks kom nie. As jy dink aan die ou Afrikaanse spreekwoord wat sê, grauwe gat vir een ander, dan val jy self daarin. Eindelijk is dit die selfde concept dan. En dit moet deel van jou gebed wees, want jy goed nie gaan spreek en hoe verklaar nie, want jy bid, ons moet bid sê, bid is communicatie met die Here, maar bid en verklarings loop hand aan hand. Jy bid, en omdat jy autoriteit ontvang, begin jy dan te verklaar. Jy verklaar die wil van God oor jou lewe. Dan jy bid vir beskerming, wat ook belangrik is, sprei die beskerming van vuur en die bloed van Jesus Christus oor my en my huis. Ja. Is ook een baie, is een belangrik hier. Baie belangrik hier, wat is elke dag gebruik. En dan kom ons by punt nummer 7, bid teen versoekings. Nou, ons het nou gesien in Matteus, die Here sê ook, ons moet bid teen versoekings. En ek wil vir julle Matteus 26 vers 42 lees, en dit is waar die Here ook weer onder een versoeking kom. Hy moet nou sy lewe vir ons aflê, en hy kom onder die versoeking, hy is onseker, en ons kan dit aflê uit wat hy aan die woorde uit wat hy gespreek het, en dit is deel van een versoeking wat oor hom gekom het, en hy het nie gegaan en gesê, okay, well, ek gaan my lewe nou nog extend, ek gaan nie nou kruis doen nie, of wat ek maar, die Here Jesus Christus het precies geweet die dag van sy dood. Ja. So hy kom vir die Vader en hy bid, in Matteus 26 vers 42 gesê, weer het hy vir die tweede maal gaan bid en gesê, my Vader, as hierdie beker nie by my kan verby gaan, sonder dat ek dit drink nie, laat u wil geskied. En ons gaan gedurig deur onder versoeking kom. Ons het dit nou bespreek in Matteus, en ons moet leer om daar teen te waak en daar oor te bid, en ons moet doen precies wat Jesus het doen. Die oomblik toe onder versoeking kom, te gaan bid uit die wil van die Here oor sy lewe. En die wil van die Here oor sy lewe het Jesus krag gegee om te kan gaan doen wat hy moes doen, want die Here het gekom met die doel vir ons te sterwe. Om my beteenwys is, jy moet ook onthou, die oomblik wat ek en jy nog in die wêreld is, het die duivel nie 'n probleem met ons nie, want hy het ons klaar waar ons wil hê. Maar die oomblik wat ek en jy ons lewe vir die Here gee, ons beweeg nader aan God, dan kom hy en hy plaas al die versoekings op ons pad, want hy wil nie hê ons moet kinders van God wees nie, en hy wil nie hê ons moet daai verhouding met die Here hê en nader aan hom beweeg en hom kom in weerstand. Ja. So jou gebed vir versoekings, bid as volg: Abba Vader, wanneer ek swak is, is U sterk. Help my om in my swakheid om sterk te kan staan teen al die versoekings wat op my pad beland, in die naam van Jesus Christus. En dan sluit ons af met die laaste, en dis die belangrikste ene. Wel, dis om ons dankbaarheid te wys en vir God te erken. En dis eintlik so eenvoudig. En dis so maklik, jy kan net die volgende bid, en jy kan dit agter my aanbid, en sê, Abba Vader, dankie vir vrede en blydskap in my huis. Ek loof en ek prys U, en al die lof en al die eer kom U toe. U is die begin, U is die einde, U is die Alfa en die Omega. So, as jy hierdie woorde uiter, dan sê jy basis vir die Here, hy is alles in jou lewe, en alles wat jy het, is te dank aan hom. Ja, jy herken hom. Jy herken hom as jou God en Vader en jou Koning, en jy sê dankie vir alles wat hy vir jou gegee en gedoen het. En jy pas het aan, as jy nou gebid het vir een geneesing, sê vir jy, dankie vir my geneesing. Ja. Dank die Here in alles. Danksegging. Wat sê hy, ons moet alles in gebed en danksegging aan die Here bekend maak. So dat gebed en danksegging loop hand aan hand. Ons moet dit asb. Omdat het eindelijk een geheimnis. Gebed en danksegging. Help nie jy bid en bid en sê nooit dankie nie. Ja. Dink vir jouself, as ek nou vir Koos iets moet gee en hy vat het in die loop, is okay. Nou geef weer iets op Chris, maar hy vat in die loop, en hier by die derde keer, noem ons af, jy nie, is geen dankie, hy is nie dankbaar. Nee, ek geef nou eerder vir iemand anders te wat dank, lyk dankbaar, tenminste nie, as jy iets ontvang, en dit werk maar by Here, hy moet alles in gebed en dank sef, en moet aan die Here bekend. Was jy nie self die era as ek groot geword het, een ding waar die ou mense, of my ouders in ons kop ingedrul het,
is jy sê asseblief en dankie. Ja, ons so, is geleer. Ek en jy is geleer dat jy vra vir iets asseblief en as jy dit ontvang, dan sê jy dankie daarvoor. Ja. En soos jy gesê het, nie een van ons hou daarvan as jy die hele tyd vir mense goed doen en hulle sê nie eers dankie daarvoor nie. Ja, en dis ons mense se probleem is, ek en jy, en ek sluit myself hierby in, asseblief, ek dink nie, ek is beter as enig iemand nie. Ons is geneig om te vra en te vra en te vra en te vra. Maar baie keer kom die Here en hy gee vir ons wat ons vra, en dan vergeet ons om vir hom te sê, dankie Here. My pad met die Here is een pad van dankbaarheid. Want my dankbaarheid begin uit met bevrydingheid, en dit is snaaks, want baie ouens, ek dink Paulus se dankbaarheid kom uit sy Damaskus pad uit, en Jesus hom ontmoet het. Sê, elkeen van ons het 'n anker, en as jy nog nie anker het, moet jy anker kry, anker van dankbaarheid. Met ander woorde, maak nie saak hoe sleg dit met my gaan, of wat gebeur nie. Sodra dit met my sleg gaan, sodra alles breek, dan onthou ek wat die Here vir my gedoen het, hoe hy my vrygemaak het van die wêreld, en ek is dankbaar daaroor. En ek sê vir hom elke dag dat ek dankbaar daaroor is. En omdat ek heeltyd hierdie anker het van dankbaarheid wat ek kan terugkeer, is dit vir my dan baie makliker as ek vorentoe beweeg om dankbaar te wees vir al wat ek dan verder in my lewe doen. En dan raak dit 'n gewoonte, want dit moet 'n lewenstyl word. En 'n gewoonte is na 21 dae, dan is dit 'n gewoonte. So as jy 21 dae kan regkry om elke dag vir die Here net dankie te sê, dan het jy regtig 'n goeie gewoonte gekweek. Amen. Om dit te doen kry jy jou anker. Dis die maklikste. Dis kom die Here kom altyd met wonderwerke na mense toe. Geneesingswonderwerke. Hy gee hulle iets om oor dankbaar te wees. En daai persoon maak nie saak of hy terugval in die wêreld nie. Hy onthou wat die Here vir hom op daai dag gedoen het. En daar sal 'n sekere tyd wees waar die Here daai verlore skaapie weer sal terugkeer. Daai dankbaarheid van daai genesing sal hy nooit vergeet nie. En as ons met mense praat en hulle is bonatuurlik genees, altyd sal hulle daarvan getuig. Jy word 'n getuienis vir Jesus Christus deur die wonderwerk wat in jou lewe oopgesluit is. En kom ons kom uit vir vandag se sien God en alles raak. Ok, weer eens wil ek vir julle herinner aan hoe ons wil die Here dit graag doen. Ek gaan nou hierdie woordjie wat ons gekry het, gaan ek vir julle lees. En sodra julle dit gehoor het, pause hierdie video en dan gaan jy en jy gaan sit en dink oor wat hierdie woord vir jou openbaar en waaraan jy dink as jy hierdie woord hoor. En dan gaan skryf jy dit neer en as jy dit klaar neergeskryf het en een rukkie gedink het, dan gaan jy aan met die video en jy luister en dan hoor jy wat het ons te sê gehad hieroor. Nou, ons woord vir vandag is muur. Muur. Kyk. Die makkelijkste ding is, as ek aan die woordjie muur dink, een muur het vir my een tweeledige doel in my lewe. Heel eerste is die muur vir beskerming. Enige, en vooral in die tyd wat Jesus gelewe het, en in die Oud Testament, meeste van die stede het 'n muur om hulle gehad wat hulle beskerm het. En net so, ek en jy het ook hierdie muur om ons, en sy naam is Jesus, en ons bid sy bloed elke dag oor ons af, om ons te beskerm. En dan die tweede ding waar ek kan dink is scheiding. En ek dink hierso aan Klaagliedere 3 vers 7, God het 'n muur om my gebou. So partykeer is ek en jy die seisoen in ons lewe waar die Heer ons wil skei van ander dinge en of van mense en dan bou hy hierdie muur om ons en ek en jy as mense is ook geneig om baie keer hierdie muur om ons te bou om ons onself te bou en dan dink ek ook aan Exodus toe Moses die Jode uit Egipte gelei het hulle deur hierdie see gegaan en die see was soos 'n muur. Hy was geskeid en die water het soos 'n muur langs hulle gestaan, so dit is ook 'n tipe van beskerming gewees, van die see teruggetrek en hulle is deur tussen hierdie twee mure van water. Amen. As ons, my is het dadelijk onmiddellik die op die belofte land, net na direct na hulle naar waar hy Roosie uitgekom het, ek sien, 12 verspieders word na die belofte land toegestuur om bietjie daar te gaan spioneer en te gaan kyk wat daar aangaan en hulle kom daar en hulle sien, jees, dis een land van melk en honing en die druiwetroste is ekstra groot en hulle kry opgewondenheid in hulle hart en hulle raak regtig excited oor hierdie nuwe plek wat die Here nou vir hulle gaan gee
en yes, die oeste is ongelooflijk groot, en ek meen, hulle sien die tent man, die grein en die koring, en is soms so goudgeel, het skyn so, en is groen gras, en ek meen, hulle kom dan net uit die woestijn uit, en als is net, jy weet, as jy vir paar maande lang nie vleis geëet het, en eeuwenskielik eet jy vleis, is die vleis vir jou sweet hemels, en die kom in en hulle eet van die vrucht en is van die hemels, en hulle is nog die hele tijd net bezig om mana te eet. Kwartels en mana. Kwartels en mana, en hulle proe in die vrucht, en hoe meer hulle dit eet, hoe meer het hulle die verwachting, en hoe meer het hulle die blijdskap wat opgebouw word in hulle, en hulle is verheug en verblij oor die Here wat vir hulle die wonderlijke beloofde land gee, en die volgende oomblik stap hulle self vast in die muur, en hulle sien hierdie ongelooflike muur, en dis nie net een muur nie, dis 'n dubbel muur, en eweskielik begin hulle gemoed aangeval te word, en eweskielik begin hulle te twyfel, en eweskielik begin hulle vastrap, en hulle verstaan nou nie wat die aangaan, en hulle kan nie sien hoe hulle deur die muur gaan kom, hulle kan nie sien hulle oor die muur gaan kom, want het is 'n kolossale muur, wat reg voor hulle staan, en wat die hele stad omsingel, en hulle het nog nooit in hulle lewe een muur gesien, en dit is die eerste keer, wat hulle in hulle hele lewe een muur sien, en hulle verloor hulle geloof, hulle verloor die blijdskap, hulle verloor hulle gemoedsrus, is heeltemal gebreek, en hulle draai om in hulle voetspore, en hulle stap weer terug, en hulle kom al voor Moses, en 10 van die verspieders, val nou daar seker voor om neer uit van moedeloosheid, en sê, ons kan nie, ons kan nie, ons kan nie, daar is een muur voor ons, daar is een muur in ons pad, ons gaan nie kan voorbij kom nie. En 2 verspieders, Caleb en Joshua, staan op en sê nie, ons kan. Caleb en Joshua het dier die hele proces, hulle gemoedsrus gehou, hulle dier die hele proces, hulle blijdskap gehou in die nieuwe beloofde land, wat die Heere aan hulle beloof het, hulle het vastgehou aan die belofte van die Heere, hulle het nie laat gaan nie. En die muur het hulle nie afgeskrik nie. Die muur was vir hulle net een struikelblok wat hulle moes oorkom, maar hulle het geweet, hulle God sal voorsien, God sal een plan maak om hierdie muur te laat val. En hulle word teruggestuur in die woestijn, en vir 40 jaar loop hulle in cirkels rond, vir 40 jaar dink hulle aan die muur, vir 40 jaar fokus hulle aan die muur, en vir 40 jaar sien hulle die wonderwerke van God, die wolk boor hulle, hulle word voorsien, en hulle begin te leer wie God is, hulle begin te leer hoe sy voorsiening werk, hulle begin te leer hoe sy wonderwerke werk, en na 40 jaar se wandel in die woestijn, kom hulle weer voor precies die selfde muur in hulle lewe, maar hierdie keer het hulle die geloof om te sê ons kan, hulle die geloof om te sê hierdie muur is net een obstakel, hierdie muur is net een struikelblok, ons gaan oor hierdie muur kom. Dat is duidelijk. Geen plan, geen idee is hoe hulle daar gaan oorkom, maar het vir 40 jaar lang aan hierdie muur gedink, vir 40 jaar lang het hulle, was hierdie muur voor hulle gewees, was dit hulle probleem, was dit eintlik wat hulle lewe beheer het, was hierdie muur, en die Here kom, en in 7 dae breek hy die muur af, bly daar niks van hierdie muur oor nie, en onmiddellik is het hierdie muur, wat, hoe baie van ons het hierdie muur wat voor ons is, wat ons net nie kan verbykom nie, wat ons net nie deur kan kom nie, en ons loop in die woestijn rond, ons loop om plat, en ons dink die hele tyd, hoe gaan ek verby die probleem kom, hoe gaan ek uit my omstandighede kom, hoe gaan ek dit maak, ek het nie eens nou meer werk nie, ek is vastgevall in my omstandighede, die muur is groot en word groter, en ek gaan loop rond, en ek soek doelloos werk, maar ek soek ook nie rarig werk nie, ek is half verlore in die wereld, want al wat ek sien is die muur, al wat ek focus op die muur, en die Heere kom en hy bring vir my, dier iemand geef my donaties, en daar is kos op my tafel, en ek kom eens achter, dat na 'n jare se gesukkel, het ek nog elke dag geëet, het ek nog elke dag genoeg gehad, daal partij daar het ek nie genoeg gehad nie, maar ek het nie doodgegaan van honger nie, ek lewe nog, ek is nog gewese, en God is nog elke dag by my, en dan moet ek, tot hy besef kom, om uit die mindshift uit te kom, wat sê, dat ek kan nie dier hy meer nie, en ek gee myself oor, totaal aan die Heer, en ek besef dat hy is my voorsiener, en ek herken hom in alles, en eweskielik begin die meer voor my te verbrokkel, en die Heer breek die meer af, en elke keer wat voor haar omstandighede vandag staan, moet nie laat die woestijn jou pad raak nie, draai om, en sê, Heere, ek weet, U kan, Heere, ek weet, wat vir my onmoontlik is, is vir U moontlik, en dat die Heere vir jou die muur afbreek,
Die muur wat jou weghoudt van jou beloofde land. En dis wat by my opkom. Niks is vir God onmoontlik. Niks is vir God onmoontlik. En terwyl jy nou so praat van die skeiding, toe dink ek aan nog 'n ding. Dis nou wel nie 'n muur nie, maar ek dink aan hoe Jesus aan die kruis gesterf het, was die voorhangsel daar. Ja. En die oomblik toe hy sterf het, die voorhangsel geskeur. Breek hy die amper soos 'n muur. En amper soos 'n muur, hierdie skeiding tussen ons en God wat gebreek is. En skielik het ons toegang tot hom. En kan ons voor sy troon van genade kom. Ja, daar was een meer tussen ons en God. Ja. Ons kon nie ooit sy behoorig uitkom tot hy voorhang sal gesteer het. Ja, want ons was sondige mense. En dis die selfde met sonde. Sonde is een meer. Mm. En baie keer is die omstandighede een meer, want die Here kan daai omstandighede vir jou breek en hy kan dit verander, maar ons het nie daai geloof nie. En dan wandel ons in daai woestyn rond vir jare en jare en ons verarm net, ons raak net sieker en ons raak net meer gebroken. Al wat kos is net om vir een oomblik stil te staan, net om jou te kyk, net kyk na jou liggaam en besef, maak so, ek blaas asem uit, waar kom het vandaan, vraag jouself, hoe werk dit, hoe werk die liggaam, hoe krijg het reg om te wees, God die Almachtige het jy daar geplaas, en as hy daar kan plaas, kan hy ook daar wegvat en op een ander plek plaas, geloof, dit sluit deure oop, gebed sluit deure oop, geloof en gebed sluit deure oop. Laat my dink aan my story, die handelaar, dit is een ware story, dit baie lang terug gebeur, nog die tyd waar van dorp tot dorp moes verhuis het, om goed te verkoop, daar was nog die paaie, raar paaie nie, daar was nie karre en motors nie, en die handelaar het van een dorp na volgende verhuis, om dan nou sy hand aan sy weers, sy ware te verkoop, en skerms besluit, hulle gaan om oorrompel, so draai na die dorp uitgaan, want die dorp het beskerming, wat is die beskerming? Die mure, beskerming die dorp, en hulle besluit, so draai na uitgaan, en na die volgende gaan hulle om nou begin, volgende, en die hand dat hy slaap, gaan om oorrompel, sy goed nou omvat, en dan is het nou, dis nou hulle, dis is nou hulle werk, en hulle gaan nou in om te beroof, en hulle sien die, is een mure om hom, en hulle kan nie inkom, en hulle kan nie, by hom uitkom, om sy goed te steel, en hulle is, jy weet, dit is van soos een type van een witchcraft, wat nou jy plaas, want some sort of magic, hulle verstaan nie wat gaan aan, so dis weird, en hulle toch wacht, hulle gaan omvolg, hulle gaan aanhou, hulle gaan sy goed by hom kry, en die volgende aan, gaan slaap hy weer, en weer is daar een meer om hom, en hulle kan weer nie by hom uitkom, en weer is hulle verbaas, maar hou nie op nie, hulle hou aan, hulle is vastberaad om sy goed by hom te vat, en die derde aand, toe hy gaan slaap, en dan kom daar te sien, en hy sê, gat in die mee, en hy is dier hy gat, en hy rompel om, en hy het hulle om nou, en hy het een skierigheid, hy vraag hulle van, maar wat gebeur hier, want ons sien die meer om jou, wat is die type magic is dit, wat gaan hier aan, wat is dit witchcraft, wat gaan hier aan, en hy sê, nee, julle sal my nie glo nie, maar elke aand bid ek vir beskerming, maar vanavond was ek so moe gewees, die rit was so erg op my gewees, dat ek het net nie die kracht gehad, en ek het net nie die motivering gehad om te bid vir my beskerming vanavond. Dit is al gat in my meer. En die ironie van die story is, dat die getuienis woord, het al die skelms tot bekering gekom, en die Heer Jesus Christus net al aangeneem. Maar die kern van die saak is, dat hy meer van beskerming om jou, en hy kom weer gebed. Volhard in gebed. Daar een dag wat jy nie bid nie, is wat alles verkeerd gaan. En ek dink ons sluit met dit af. Amen. Ons sê vir julle baie dankie dat julle saam met ons gekuier het, en ons hoop regtig dat julle dit geniet het, en dat julle iets uit die julle geselsprogram vandag geleer het, en dat julle gebedslewe op 'n nuwe vlak sal plaas. Gebed in die oggende is 'n sleutel vir die dag, gebed in die aand is 'n slot vir die nag. Onthou dit altyd. Amen. Ek gaan sommer vir ons afsluit. Amen. Kom ons buig die hoofde. Here, ons wil net baie dankie sê dat U ons toerus met die kennis van gebed. Here, ek bid vir elke broer en suster daar buite, Here, dat die Heilige Gees hulle ook sal help om te verstaan hoe om sterker te word in hulle gebed, om hulle te help om reg te bid, Here, om hulle te help om in 'n verhouding met U te kom, Here, om hulle te help om die punte wat ons uitgewys het, Here, in hulle lewe te kan implementeer, Vader, so dat
ons een doel in die lewe kan bereik, Here. Dit is nie dat ons sterker prayer warriors kan worden, Here, maar dat ons verhouding met U sal groei en dat ons nader aan U sal beweeg, Here. U is die bron van lewe, U is die lig in die duisternis, Vader, en ons dank en ons prijs U daarvoor, Here. Ons dank en prijs U, Here, vir alles wat gebeur, vir elke persoon wat luister, Here. Ons dank U, Here, vir U seun Jesus Christus, wat op daai kruis gesterf het, Here, sodat ons ons sondes nou kan bely, dat ons weer voor U kan verskyn in die teenwoordigheid, Here, daai voorhangsel wat geskeur het, Vader, wat het vir ons moontlik maak, Here, om U in ons lewe toe te kan laat, Here. Mag elkeen die glorie van God in hulle lewe ervaar, Vader. En dit is my gebed vir elkeen daar buite, in die magtige naam van ons Here Jesus Christus. Amen en amen. Amen. Julle moet 'n wonderlike week hê. Skakel gerus in volgende week by ons in. Gaan share ons page, gaan like ons, stuur vir julle vriende en baie dankie dat julle getrou elke Vrydag by ons inskakel en mag die Here julle ryklik seën en ook verryk met nuwe kennis en insig. Baie dankie. Ons hoop julle het net so baie geniet soos ons. Dankie dat jy ons toegelaat het in julle huise en dat ons saam met julle kon kuier. Jesus groete en Jesus liefde vir julle. Amen. Baba julle. Amen.